President Jacob Zuma gee skynbaar nie vreeslik om hoe die markte op sy besluite reageer nie. En toch word sy staatsambtenare se pensioen deur die openbare beleggingskorporasie in aandele belê, as ek dinge reg verstaan. Daar is boonop kommer oor die bestuur van die korporasie. Professor Jannie Rousseau van Wits Sakeskool gesels nou met ons hier. Professor, baie welkom. So, wie bestuur en belê staatspensioen? Goeienaand, Waldemar. Goeienaand aan die kijkers, en kan ek net sê, baie dankie vir al die mense in die atelier wat hierdie program vanavond moontlik maak. Die staatsdienspensioenfonds is 'n onafhankelijke rechtspersoonlikheid. Dit staan onafhankelijk van die regering. Dit behoort aan die lede. En die lede is huidige staatsambtenare en pensioentrekkers uit die fonds. En daardie fondse word deur die openbare beleggingskorporasie, die OBK of in Engels die PIC bestuur. Goed, so kyk die PIC, die OBK, mooi na hierdie geld, is klomp geld. As 'n klomp geld, is een van die grootste pensioenfondse, ek wil amper sê in die wêreld, is definitief die grootste fonds in Suid-Afrika, en tot dusver is daar onkreukbare rekord van baie goeie bestuur, baie verantwoordelike bestuur van hierdie fondse. Een fonds wat baie goed gedoen het met sy opbrengste en wat baie goed na sy lede kyk. En word die geld belê net soos ander fondse sin, is die prestasie van die fonds ook min of meer in pas met ander private pensioenfondse? Ja, dit word oor 'n reeks bates versprei om die risiko te versprei, en die fondse opbrengste word teen dieselfde indekse en ander aanwysers gemeet as enige ander fonds in Suid-Afrika. So 1,9 duisend miljard rand, as ek dit reg het, is die totale waarde min of meer van hierdie pensioene. Hoe verskans is dit teen 'n politikus wat besluit, dis tyd om met daai geld byvoorbeeld polities gerieflike beleggings te maak, kernkrag of enigiets anders? Dit is die groot uitdaging, Waldemar, wat ons in die oë staar. Tot dusver is daar baie, soos ek sê, baie verantwoordelike bestuur. En is 'n plig op die lede van daardie fonds om seker te maak dat dit voorheen ook gebeur en dat dit juis uit die hande van politici gehou word. Wat, soos jy sê, polities voordelige beleggings soos kernkrag wil maak. En ons het nou net gesien dat Pierre de Vos sê, as daai goed onwettig plaasvind, kan hy geld nie verhaal word. Goed, want die minister van Finansies, Malusi Gigaba, en sy adjunct Sifiso Buthelezi, is albei regtens weet betrokke by die openbare beleggingskorporasie. Hulle het toch sekerlik 'n mate van sê oor hoe daai fondse aangewend word. Dat is toch nie net een manier om pensioengeld te belê nie? Nee, uiteraard, maar daar is natuurlijk ook baie streng voorskrifte van die pensioenberechtiger en die Finansiële Diensteraad oor hoe en wat met pensioenfondse mag gedoen word, waarin dit mag belê word. So as ons met daardie reëls begin, Peter, sodat die fondse anders aangewend kan word, moet staatsambtenare oplet en moet staatsambtenare hulle teen sulke optrede uitspreek. Goed, hoe doen hulle dit? Wel, jy sal onder andere wetgewing moet verander, om van hierdie regsvoorskrifte te verander, sodat die geld anders aangewend kan word as wat tans die geval is. So as hulle wetlike proses moet wees. So in daardie opsig sal dit 'n deursigtige en ek wil nie sê deelnemende proses nie, maar ten minste 'n bekende proses wees. Jannie, en die impak van regeringsbesluite, veral onverwagse besluite, skokke soos Ntlantlanene se afdanking, destyds Pravin Gordhan se afdanking vroeër hierdie jaar. Wat is die impak daarvan op die waarde van staatspensioene, daai spreekwoordelike pot geld wat daar lê? Ek weet dat destyds met Nene se afdanking is 'n bedrag van 100 miljard rand in die media gebruik wat uitgewis is, pensioengeld wat net oornag uitgewis is na hierdie, noem dit nou maar, 'n onverskillige besluit van die president. Die antwoord lê op twee vlakke, Waldemar. Onthou net, dis nou nie net die staatsdienspensioenfonds wat destyds finansieel benadeel is deur die besluit nie, maar my en jou pensioenfondse is ook deur die besluit benadeel. So alle pensioenfondse wat in die finansiële markte belê is, het die impak daarvan gevoel, maar tweedens is dit dan nou nie geld wat permanent uitgewis is in die sin dat dit verdwyn het nie, want na die tyd het markte weer herstel soos wat vertroue herstel het en het die fondse daarin geslaag om van daardie verliese weer terug te wen. Nie in elke geval al die verliese nie, maar
van die verliese is daarom herstel, so dis nie permanent uitgewis nie. Excuse me, so dom vraag nou ook te vraag, Janie, maar die beurs, die aandelebeurs op die oomblik is binnen 5% van een historische hoogtepunt, terwijl die land in een redelijke politieke crisis gedompel is. Hoe op aarde gebeurde dat er so groot verskil is tussen hoe die beurs, en dan ook nou fondse en so wat op die beurs speel, vaar, tegenover hoe die land vaar in die regte economie? Laat ik mij net haas voor ik je antwoord om te zeggen, ik is niet VICE geregistreerd. Nie. So niks wat ik zeg mag als financiële advies aanvaard worden. Dat wordt ook niet zo so bedoeld. Nie. Maar beurse, financiële markten is geneigd om zo so 2 tot 3 jaar vooruit te kijken. En moeilijk zien ons reeds op die beurs een verwachting dat meneer Zuma gaan aftreden in 2019. Dat Zuid-Afrika wat ek noem daarna my visie 2020 gaan kry, wanneer die land gaan herstel en ons met nieuwe veerkrachtigheid weer economische groei gaan kry. So miskien begin die markte vir ons vertel dat dit is waarin ons op pad is, wat uiteraard baie goeie nuus sal wees. Ach, liever op die optimistische noot eindig. Baie dankie vir die insette vanavond. Dit was professor Janie Rousseau.